How are your Afrikaans listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? 'n Ma en haar seun gesels. Wat het die seun vandag gedoen en in watter volgorde? Het jy jou huiswerk klaar gedoen? Ja, ek het dit by die skool gedoen. Wat van skoonmaak? Dis skoon, is dit nie? Ek het vroeg wakker geword vanoggend en my kamer skoon gemaak. O, ek sien. Aandete is reg, so jy kan eet. Nee, ek is nie honger nie, so ek gaan dit oorslaan vandag. Jy wil net speel. Jy moet ook ordentlik eet. Ja, oké. So kan ek gaan speel as ek klaar geëet het? Wel, jy kan, maar dit is nie goed om vir te lank te speel nie. Wat het die seun vandag gedoen en in watter volgorde? ‘n Ma en haar seun gesels. Wat het die seun vandag gedoen en in watter volgorde? Het jy jou huiswerk klaar gedoen? Ja, ek het dit by die skool gedoen. Wat van skoonmaak? Dis skoon, is dit nie? Ek het vroeg wakker geword vanoggend en my kamer skoon gemaak. O, ek sien. Aandete is reg, so jy kan eet. Nee, ek is nie honger nie, so ek gaan dit oorslaan vandag. Jy wil net speel. Jy moet ook ordentlik eet. Ja, oké. So kan ek gaan speel as ek klaar geëet het? Wel, jy kan, maar dit is nie goed om vir te lank te speel nie. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.